Die naam Evita laat die wêreld dadelik aan die destydse Argentynse presidentsvrou dink, maar in Suid-Afrika dink ons aan iemand heeltemal anders. Ja, Evita Besuidenhout is so deel van die populêre kultuur in Suid-Afrika soos rugby en braaivleis. En ek was gelukkig genoeg om op Darling te gaan koek en tee. En het ek nou lekker gekuier. Bekend die is sy, omstrede dit ook. Beeldskoon? Nou ja, ek is gelukkig genoeg om vandag saam seker die bekendste vrou in Suid-Afrika tee te drink. Dames en here, mevrou Evita Besuidenhout. Evita, oh, ek sien uit om hier te wees. My engel, en dit is blomme vir Tannie. Dis net vir jou. Bravo, kom, ek het baie dankie, kan nie wag nie. Wel, sy het geen bekendstelling nodig nie. Was immers die voormalige ambassadeur van Babette Kosweti. En sedertdien is onder andere haar kookkuns en resepte iets waarvoor Suid-Afrikaners haar bewonder. But I used to reserve 10 shillings. So that every weekend I could have cook sisters. Well, I shall make it a point of sending you cook sisters once a month. Oh, very good. First class. If you take some snacks, we mag van daai eet wat hier so. My cook sisters, maar natuurlijk. Oh, op een gouden bord. Ik heb dit geleend bij Winnie Mandela. Dit is zeker die lekkerste ding in die wereld. Wel, tussen die beboete en die cook sisters weet ik niet waarvoor jij meer bekend is. Nie. Wel, dat is al wat ik nodig heb. Jy het al baie bekende mense, jy is ook vriende met hulle. Ek dink nou byvoorbeeld aan Charlize. Jy het 'n baie nou verhouding. Wel, sy het toegestem om die voorwoord te skryf vir Evita's bossie seker Lela. Is 'n pragtige voorwoord. En die wonderlike ding is, sy het die Oscar gewen vir die film Monster. En sy het haar hele gesig gebaseer op 'n vieslike prent van my. Van die dae toe, voordat ek my tweede kind gehad het, ek was baie vet. Ek het net so gelyk en daarom het sy die Oscar gewen. Dankie my. Evita, jy is ook bekend as iemand wat baie onthaal het. Onthaal jy nog steeds? My skat, ek onthaal geweldig baie, want ek is nou baie betrokke met die ANC by Letoile Huis en die eerste ding wat ek moet doen is, sit die donors op die dieet. Hulle is te groot. Kyk hoe lyk hulle. Geen wonder hulle koop al hierdie vliegtuie. Nee, want hulle sterde is te groot om in die ekonomiese sitplekke te pas. So, en ja, ek kook vir hulle en ek het wonderlike mense daar ontmoet. Sonder hulle was daar nie land nie. So moet nooit daai hele ANC by die tafel afgooi weens korrupsie nie. Daar is goeie mense in die ANC, want daar was ook goeie mense in die ou nasionale party. Jy het ook vriende in die DA. Maar natuurlik baie goeie vriende, Zille de Lille en hulle. So I'd like to use this opportunity of thanking all South African politicians of all parties. I mean they've given me so much new material every day that I can keep on adapting and just never die. I don't have to pay taxes anymore. I just pay royalties. Die etiket byvoorbeeld in die koning by die koningin. Is daar spesifieke goed wat mense doen? Hoe groet 'n mens haar byvoorbeeld? Jy hardloop na haar, jy gryp haar ore en jy soen op haar neus. Ek moet sê daar was een skokkende oomblik toe sy daag die nee gehad met president Zuma en sy vrou, want hy en sy tweede vrou, die tweede mevrou Zuma, die tweede Zumama, pragtig gelyk in 'n blink rok van Mr. Price. Ek was so trots op haar. Net na die hors d'oeuvre het president Zuma opgestaan. En ek dacht, God, wat gaan nou aan? Jy mag nie beweeg vir die koningin dit te doen nie. Sy leads by example, nee. Ek dacht, die man skoot toilet. Oh, wat nou? Nee, Jacob Zuma het voor die tafel gaan staan en begin sing en dans vir die koningin. Jy weet, Umshiniwam, Umshiniwam. Sy was absoluut so ingenome. Sy sê toe vir my, Mrs. Besuidenhout, is he singing in Zulu? I said, yes, your majesty. Sy sê, what is he singing about? But nou moet ek vir sê, he needs a machine gun in Buckingham Palace. To say, now he wants a glass of water. Kry sy vir Prins Charles en vir Camilla te vra vir 'n glas water. Let us realize that we're free. Wel, het is my absoluut heerlik vandag weer te kuier en die cook sisters en natuurlik die geselskap. Baie baie dankie. Wil jy een vat vir die pad? Ek sal eenetjie vat. Baie dankie. Daar sê. Ooh, vat jou. So mooi bord. Vir jare die man agter al die karakters. Die een wat Evita aan ons voorgestel het. Pieter Dirk Huys. Pieter, ons almal ken vir Evita, maar vandag wil ek alles weet van Pieter Dirk Huys. As jy jou shows by mekaar sit, jy leef, ek bedoel jy is so wat in die nuus gebeur en lees jy baie koerant. Ek moet dit doen. Dit is baie negatief. Dit is regtig asof jy met jou kop in 'n toilet sit vir 9 maande van die jaar. Dit is kwaai, want die politiek is nie eintlik inspirerend nie.
Tijdens die struggle was dat tenminste een inspiratie van mensen wat iets gaan wen. Daar was iets om tegen te vechten en dat was die hele structuur wat buiten ons deuren plaatsgevonden. En zeker hier vandaag, dames en heren, met liefde. Zuid-Afrika is. Heb jy ooit geskryf om reaksie te ontlok? Ja, ek het totaal reaksies ontlok. Natuurlik. Vir my was dit here today and gone tonight. Jy weet, vir my was dit toneelstuk aan vanaand, môre aand verband en dan is dit weg. Wie gaan weer daaroor praat? My pa was baie kwaad vir my daaroor. Die tweede minuut as ek daar sit, kom daai vloek weer. Een na die ander. Ag, my kwit pa. Hy sê nee, Pietie, hoekom maak jy my so kwaad? Jy steek jou vinger in my oog. Dan kan ek niks sien nie. Hoekom gebruik jy nie daai vinger om my agter my oor te kiel nie? En as ek lekker kry en ek draai om te sien wat gee my sulke plesier, dan sal my oog jou vinger vind. Wonderlik. How's that? Pieter, jy is ook nou besig met 'n nuwe toneelstuk. Dis 'n nuwe stuk, ja. An audience with Pieter Dirk. Eish. Ja. Want iemand het vir my een keer onlangs gesê op die telefoon, toe hulle sê, what is your name? I said, Pieter Dirk Ace. Excuse me? I said, Pieter Dirk. Pieter Dirk? I said, no, Pieter Dirk Ace. Ace? Yes, U-Y-S. Eish! Dat is wonderlijk. Maar je weet, dit is een nieuwe soort ding. Dit is, daar is 15 boxen op je voor. En in elke box is een karakter en een skets. En een story. En elke box heeft een nummer. So met alle woorden, die gehoor gaan kies wat de nummers hulle wil hê. Ons kan min of meer 5 nummers uit 15 doen per show. So elke aand gaan een ander show wees. Partykeer as jy klaar is met shows, is jy alleen soms? Nee, ek gaan huis toe. Ek is baie tevrede met die feit dat ek baie lekker op my eie kan wees met my disiplines. Ek is geweldig gedisciplineerd. Ek sit sonder werk al sit 1975. Dis die laaste keer toe ek aangestel is in 'n werksposisie as akteur of enig. Maar ek het my werk geword. Ek is my eie werk en ek sê altyd vir mense moenie wag nie, word jou werk. Kyk wat doen ek? Wie kan dit op 'n stukkie papier neerskryf as 'n werk? Dis nie werk nie. Ons is talentvol soos jy nie. Dit het niks met talent te doen. Almal in ons besigheid het talent. Dis die stuurstof van ons werk. Ek is nie beïndruk deur talent nie. Ek verwag talent. Maar ek word die hellen as dit talent nie ontgin word en individueel bly nie. Dink jy nie iets soos Evita het jou gekortwiek om wonderlike ernstige rolle te kry? Weet jy hoe ernstig is Evita Bescheidenheid as 'n karakter? Ek het haar ontmoet, ja. Sy is Mother Courage, sy is Medea, sy is alles, maar sy moet vir jou laat vergeet dat sy nie daar is nie. Jy weet, sy is iemand wat nie bestaan nie. Just because she doesn't exist, doesn't mean she's not real. As jy daar uitloop, dan dink jy, mama, magtig, ek gelag vir dinge waaraan ek nie eens wil dink nie. So dis waaroor dit gaan. Lag vir ons vrees. As jy lag vir 'n ding wat jou bang maak, hoe bang kan daai ding vir jou maak? President Zuma! Joehoe! Sayabona! It's President Jacob Zuma! He could be your father!